Vandaag wil ik julle vertel van die story met die pyp en my nier. Hierdie is verseker nou nie 'n topic waaroor manne sommer wil praat nie en verseker nie iets wat hulle sommer sal wil deel nie. Waarskuwing. Dit is 'n story wat oor gevoelige dinge van 'n man gaan, of soos my vrou sou sê, 'n man se privaat. So daar kan dalk so hier en daar 'n woordjie uitpeel wat die meer gesofistikeerd is, daar kan het frons. Kom ek begin by die begin. Het is laat winter in die laafveld en ek staan by my studeerkamervenster en uitkyk. Het lyk of die tuin wil kop optel en ek glimlag. Ek besluit om 'n draai deur die boorde te gaan stap en slenter kombuis toe. Uit by die deur en toeslaan die spreekwoordelike pop op die fan. Die eerste ding is so skerp steekpyn reg in die linkerklinker. Nou kyk, 'n pyn daar, laat enige man se hare reg op vlieg en sy oë peel sommer uit. Ek suig so diep teug lig in, want dis eintlik al wat ek kon doen, so toe stryk die volgende een. Kompleet so asof daar 'n rooi warm kool vuur deur my karnaliese punt skiet. Nodeloos om te verduidelik dat op hierdie stadium is die ingetrekte lig uitgelaat in 'n brul van pyn en toe tref die doodskoot. So asof 'n reuse hand met staal naals my agter oor die laar rug gryp en hy naal steek deur tot in my ingewande. En asof het nie genoeg is nie, maak die klou toe en kry 'n wurggreep om my rugstrang. Kyk om 'n man van so rapsie oor die 100 kg te hoor brul is erg, maar om hy man te sien grond toe gaan en in die fetale posisie neer te val, is vir party mense net te veel. My jongste kom om die hoek genaal en steek dood in sy spore vas. Sy pa op die grond is vir hom 'n vreemde gesig en dan nog die gebrul. In die hoek van my oog sien ek my tuiningenieur aangehardloop kom en my pyn deurdrenkte brein wil nog waarskuwing skreeu oor Chaka, maar ek kan nie 'n woord vorm nie. Die boerbel het langs my gestaan en fronties aan my gelek en toe sien hy iets waarop hy sy verwarring kan fokus. Ek hoor sy grom en hy trap omtrent die helfte van my boarm weg soos hy wegvlieg. Al wat ek kan dink is dat ek hoop Piet kom tot sy sinne, want as hy in die boerbol se skerp kant vasloop, gaan hy baie meer mediese sorg as ek nodig kry. Die volgende golf pyn rimpel oor my, begin so net onder die blaaie en ruk af tot by my stuitjie. Nog 'n brul. Dit breek die hond se spoed en Piet klap die buitekamer deur toe. Sweet slaan onder my hare uit en ek veg om my waardigheid te herwin. Met 'n helse brul kom ek op my voete en die volgende golf slaat my. Die enigste positiewe ding is dat ek presies weet wat aan die gang is. Dis nie my eerste niersteen probleem nie. Nee manne, dis die soveelste een en ek ken die ding byna op sy voornaam. Wat het a Billy van 'n milie en 'n bokker van 'n beet? Hy daar op sy tanda soos 'n kokos neet. Hy is een man van actie en hy staan gereed om die dwaasheid van die kabinet op te vreet. My grootste vrees nou is die lelike stuk pad van my huis af tot by die teerpad. Ek weet uit ondervinding dat ek het nie makkelijk self sal kan bestuur nie, want as daai pyn kom is daar geen waarborg dat ek nie die kar gaan omgooi nie. Nou kyk, iemand wat nog nie 'n niersteen episode beleef het nie, moenie sommer maklik saam praat as daar van pyn gepraat word nie. Nee, bly liewer stil, want jy gaan jou naam met 'n plank slaan. Daai gout aanval laas jaar in die jagveld. Ja, dit was ongerieflik, maar dis nie pyn nie. Of daai ingroei toenal wat jy so teen die bedkassie se hoek gekap het. Ja, dis seer, maar dis nie pyn nie. Die Bybel praat van jou niere sal jou vermaan. Nou ja, manne. Ek kan julle verseker, dis 'n helse serieus vermaaning. So 30 minute later is my broer op die plaas en laai my op, dis doodstil in die kar op pad dorp toe. Hy is te bang om te praat, want hy sien hoe die pyn my verhinder weer en hy is bang ek laat waai sommer in sy rigting net vir afleiding. Gelukkig is die dokter op diens, 'n vrou wat self al 'n paar babas gehad het en 'n niersteen. Sy verstaan presies waar ek is. Emosieloos trek sy die baskopijn en die spuit op en ek het klaar my mou opgerol en hy aarstand soms so bult soos hy angstig wag vir die verligting. Klink dalk vreemd, maar hierdie is een van die mediese wonderwerke. 10 ml binne aars en voor hy naald uitkom is die pyn weg, heeltemal weg. Met my brein weer gesuiver luister ek hoe die uroloog in Pretoria gebel word en die afspraak gemaak word.
Isaac ken my al van waars die daar af en hy druk my in vir die volgende oggend 6:00. Die haas is daar, want dis dinsdag en donderdag moet ek vlieg Kuwait toe. Kort voor 3:00 die volgende oggend is ek en my broer, my ander broer nou, op pad Pretoria toe. Dis net so om die 3:00 se ry en ek is maar stil. Elke hobbel en stampie is soos om 'n lemmetjies draad buikgord aan te hê wat rondspring en skuif in jou karnuffel. 6:15 stoot hulle my die theater in en Isaac is vol praatjies terwyl hy narkotiseer my oplaai. Ek gaan nou nie die details van die prosedure in detail bespreek nie, maar laat ek dit net so stel. Daar word 'n stuk instrument opgestoot waar dinge nie moet ingestoot word nie en dan op tot in die nierbekken. Nou word die steen verpletter met laser en dan vir die ding waar oor die story nou eintlik gaan. 'N Stent word ingesit. Nou dis so 'n rubberpypie wat uit die nier loop tot in die blaas. Mens kan maar sê hulle sit vir jou nierpyp 'n liner in. Dis nou om te help dat die fyn gemaakte niersteenstukkies ongestoot by die blaas kan uitkom. Net vir die rekord, ek het die laserprosedure 'n hele paar keer belewe, maar ek het nog nooit die stent ding ingehaat nie. Blykbaar nuwe tegnologie op daai stadium. Toe ek bykom, sit my broer langs my bed. Dit vat my so paar sekondes om mooi tot verhaal te kom en vra dadelik vir water. Diere ondervinding het my geleer dat die eerste besoek aan die toilet na die prosedure is hel. Pure hel, sal ek jou sê. Jy moet weet, die pyp van jou is erge karnuffel met al die equipment wat daar ingesteek is en die eerste stroom bring al die agtergeblewe rubbies en gewe uit wat die tools nodig gehad het om te werk. As jy daarna moet staan en sukkel, dan gaan jy hel serieus wees. So as jy dan moet gaan, gaan groot en die hel is redelik vinnig oor. Hulle laat ook jou nie huis toe gaan voor die eerste stroom nie. So ek gooi die hele krag water in my keel af so vinnige kant terwyl my broer met groot oë toekyk. 5 minute later toe weet ek nou moet ek spring want die nood is hoog. In die badkamer vat ek mooi vas en onderdruk daai opwellende kreengrom wat die verligting vooraf gaan. Ek voel hoe dinge verbeter van rooi warm lava na uithoudbare soutsuur en dan kalmeer dit. Toe die laaste druppel val frons ek. Wat de frikkedel! Hier hang aan nou 'n stuk vislyn uit. Kyk, uit pure respek sal ek nou nie die woorde gebruik wat deur my kop gemaal het nie, maar ek sluip terug kamer toe, baie bekommerd. Isaac staan by die venster toe ek inkom. En hoe was dit? Vra hy met 'n smile op sy gesig. Weer eens gaan ek maar my regte woorde liewers uitlaat. Nee, dit was okay. Lyk skoon op die einde. Ek sê dit want hy sal my in die bed hou as dit nie skoon is nie. Voor ek verder kom praat, toe praat hy. Hy stuk vislyn. Jy moet baie versigtig wees om nie aan die tou te trek nie. Die stent het so 'n varkstert krul bo in die nierbekken wat keer dat die pypie nie uitval nie. As die tyd reg is, trek ons die stent uit met daai vislyn. My ontvangsdame sal met jou huisdokter en nelspruit reël en dan om die prosedure van die uittrek verduidelik. Die stent moet 3 dae in bly. Vir so 'n paar oomblikke dink ek oor wat hy nou gesê het en toe antwoord ek. Isaac, daai kite gaan nie vlieg nie. Ek vlieg môre aand Kuwait toe vir 3 weke. Ok, dis nie 'n probleem nie. Daar haal ons hom uit as hy terugkom. Mense loop soms met die goed vir 6 maande. Ek sluk nog 'n bottel water in terwyl ons oor die ou dae gesels en hy merk op. Moenie daai tou in jou zip vang nie. Met die woorde groet ons en 'n gemaakte draai in die badkamer voor ons ry. Vir die eerste 2 ure slaap ek in die kar en toe word ek wakker. Daar is 'n redelike ongemaklike gevoel in my rug en ons stop by die laaste garage voor ons afsak Laveld toe. Weer is dit ek en die stuk vislyn maak byt my op my tande en besef ek moet vrede maak met die ding. So by middel van donderdag is ek weg lughawe toe weer 3 ure se ry en toe deur die hel van op die vliegtuig kom. Uiteindelik styg ons op en so 1 uur in die vlug en toe besef ek, die gaan 'n helse lang vlug wees. Die pypie pla my en ek gaan staan agter in die stert van die vliegtuig. As ek so staan, dan is dit baie meer draaglik. Dit was soos 'n ewigheid toe ek uiteindelik aangesê word dat ek nou moet gaan sit, want ons gaan binnekort land in Dubai. My kollega is nogal bekommerd, maar hy bly maar stil. Daar moet ek wag vir 3 ure om my vlug te kry Kuwait toe. Al wat ek kan doen is om vug in te neem asof ek 'n dorsland trekker is wat by 'n watergat kom en na elke liter of so dan moet ek draf. Alles werk nou mooi en ek is tevrede met die ding onder beheer is. Alles is onder beheer, behalwe daai verdomde toukie. Teen 10:00 die oggend is ons in Kuwait en by 12:00 is ons in ons woonstel. Ons gasheer het soos gewoonlik mooi vir alles gesorg en laat weet dat hy ons 6:00 die aand sal kom oplaai vir aandete.
Al twee van ons is onder baie stories bed toe en ek word so skyns na 5 uur wakker van die gekerm wat voor son onder daar in die Midde-Ooste ons losbreek. Die manne in die tempel skreeuw en roep vir allemaal om te kom bid. My collega maak vir ons koffie en ons staan en kyk hoe die son sak oor die woestyn. So gaan die son onder en ons gaan eet by die waterfront. Kom terug en slaap soos dooies. Die volgende dag is het in die tuig en die ure kom en gaan. Elke dag gaan voorbij met die touw en die pyp wat my meer irriteer en by sondag kan ek nie meer uithou nie. Die ding is bezig om my mal te maak. Ek SMS vir Isaac en verduidelik dat die ding my roer. Hy antwoord. Jong, lyk mos vir my asof jy in die klein groepie van mense val wat die stent nie kan verdra nie. Praat maandag weer met my so by 4 uur. Ek los een paar goedgekryde kragwoorde in my collega Frans. Ek lees om die SMS en hy skit net sy kop. So gaan die nacht voorbij. Nou wil ek het net noem, dat ek daar is. As ek daar is, slaap ek min. Want daar is baie werk om te doen en tyd is min. Maandagmiddag SMS ek vir Isaac en verduidelik mooi dat ek nou net my limit bereik het. Die pyp pla my erg en ek wil mal word. Bel my is sy antwoord. Ek bel hom en hy verduidelik mooi dat die varkstertjie die gevaarlike deel van die proces is en dat ek moet mooi verstaan dat die eintlik 'n tweeman operasie is. As jy die touw begin trek, gaan daar so vir 'n oomblik redelike weerstand wees voor die varkstertjie reguit raak. Dan moet jy die ding stadig en galig heeltemal uittrek sonder stop. Moet om hemelsnaam nie stop nie, want as die spanning van die touwtjie afgaan, wil die varkstert opkrul en as hy jou in jou nierbuis is, kan hy jou die buis skeer. Ek sit die foon neer en moes sekerlik doodsbleek gewet het, wees het, want my collega lyk baie bekommerd. Ek verduidelik die prosedure mooi aan hom en hy bied aan om die touw te trek. Nou kyk, daar is nie manier wat ek op man aan die touw gaan laat raak nie. Waar, daarvoor het ek heeltemal te veel selfrespek. Sorry partner, daar is nie manier wat jy na die plekkie toe gaan nie, waar jy aan my touw gaan kom trek nie. Kyk, ons het omtrent al twee uitgepaas van die laag, maar toe die kalmte terugkom, toe maak ek planne oor hoe ek hierdie ding gaan doen. Laat my toe om iets te verduidelik. Kuwait is alcohol verbode, en as ek by die huis is, drink ek miskien so 6 biere in 'n jaar en dalk 2 bottels wijn. Maar boete, as ek land in Kuwait, soek ek drank. Seker maar die verbode vrugte ding. Ons gasheer ken ons al goed en hy sorg altyd vir ons. Ek vat net vodka as ek daar is en dit word nou al grappender bewys gewys, holy water genoem, want ek gooi dit in waterbotteltjies as ons uitgaan, want ek altyd my botteltjie by my. So besluit ek dan maar, dat ek haar oor 'n ordentlike trek in die holy water gaan vat en dan met die touw maak kom. Kort voor sol onder, te midde van die geklaan gekerm oor die luidspreker, staan ek in die badkamer. Daar is 'n lekker groot stortafdeling waar 10 mense sou kon in as dit moet. Ek is poedelkaal, want reken ek by myself, en sal ons nou nie skandis maak nie, en ek staan hier in die stort, sodat die evidence van 'n gemors maklik weggewas kan word. Die holy water staan in die vensterbank, en ek vat 'n gesonde teeg, net toe die geblær weer oor die stad weer galm. Ek buig voor oor en maak so paar skyntrekke, amper soos die golfers wat eers wind slaan voor hulle regtig slaat. En toe skree die man weer dat die mense moet kom bid en ek vat hy touw vas. As ek moet beskryf wat in die volgende 5 sekondes gebeur het, sal ek die hele dag besig wees. Laat ons maar net sê, toe die geblær ophou, toe staan ek met die touw my hand en daar hang so bruin rubber pypie aan hom. Al wat ek gedoen het was om my helse knoop te los wat met die F begin. My collega roep benauwd in die gang en ek sak op my erke neer. Ek is okay. Daar die aand was daar een huppel in my trippel op die waterfront en ek het baie water gedrink, holy water. Die indringer was uit en ek was weer net ek. Nou kyk, sedertdien het ek alweer 2 sulke prosedures gehad en elke keer het ek myself die stent uitgehaal, want ek weet mos nou hoe werk die ding. Laat ek julle nou los met so klein bietjie advies. Drink maar baie water, regte water, want jy wil nie 'n niersteen kry nie, en nog erger, jy wil nie so toukie by jou laat uithang nie. Groetnis, hier uit die Laagveld uit.
I'd like to introduce myself, I'm Jan Groenbal van Toor. My broek is groen, my broek is groen, my broek is groen. When you touch the drink water,